is tijd voor M-Kids. Ik wil je vragen om zeker te maken dat allemaal in je huis weet dat het M-Kids tijd is. Dalk moet je schreeuwen M-Kids. Dalk moet je op elke in je huishouding zijn schouder gaan vatten en zeggen: Wiri, luister hier, het is tijd voor M-Kids. Het is tijd voor M-Kids. Is jullie reg om te beginnen? Kom eens beginnen. Iemand om saam met jou te speel. Hier kom een lekker Bijbel vasvraag. Luister mooi naar die vraag en kijk of jij binnen die gegeven tijd kan antwoord. Wie was Saulus? Was Saulus een vriendelijke mens teenoor christene voordat hij tot bekering gekomen het? Wat was Saulus se naam nadat hij tot bekering gekom het? Dit is nou lekker om so aan die dink te kom. Moenie bekommer as jy 'n bietjie verlore voel nie. Ons gaan allemaal vandag lekker verder oor hierdie man in die Nuwe Testament gesels. Saulus was een jong man wat niet gelukkig was dat die christelijke kerk so vinnig gegroeid het nie. Saulus het uit een belangrijke Joodse familie gekomen en hij het besluit om het zijn werk te maken om christenen te vervolgen. Hij het besluit om naar Damascus te gaan waar daar baie christenen was. Die christenen het geweet wie Saulus is en dat hij hulle vervolg. Saulus het christene gevangen geneem en Jerusalem toe gevat om verhoor te word, soos in die hof. Dis op pad Damascus toe wat God vir Saulus geroep het. Ons lees uit Handelinge 9. Saulus wou die nieuwe kerk wat begin het na Jesus gekruisig is en opgestaan het, stop. Hy het geglo dat dit verkeerd is en dat christene nie die regte God dien nie. Dit was nogal een groot misverstand. Hy wou al die christene vangen naar die hof in Jerusalem neem. Eendag het daar een skerp lig uit die hemel gekom. Dit was so skerp dat het vir Saulus blind gemaakt het. Saulus het groot geskrik en sommer net daar neergeval. Hy het nie geweet wat aangaan nie. Toe het hy een stem gehoor wat gesê het, Saul, Saul, hoekom probeer jy my kerk stop? Hoekom maak jy my kinders seer? Hy vra toe benoud, Sê asseblief vir my, wie is u? Dit is ek, Jesus. Jy is besig om teen my te gaan. Sta nou op en gaan dan na Damascus toe. Daar sal jy hoor wat jy moet doen. Kan julle dink hoe Saulus gevoel het? Hy kan nie sien nie. Hy was seker bang en hy het besef hy was heeltemal verkeerd. Jesus wat hy gedink het is een leenaar is eintlik regte God. Hy het 'n groot, groot fout gemaak. Saulus was vir 3 dae blind. Mense moes hom rondlei. Hy het niks geëet of gedrink nie, hy het alles wat gebeur het baie ernstig opgeneem. In Damascus was daar een man wat vir Jesus geken en gevolg het. Sy naam was Ananias. God het vir hom gesê om met Saulus te gaan praat. God het toe ook al vir Saulus gesê dat iemand op pad is na hom. Ananias het geskrik toe God het vir hom sê. Hy was bang vir Saulus. Here, baie mense het my gewaarsku teen die man. Hy is baie lelik met God se kinders. Hy is gevaarlik. God sê toe vir Ananias, Doen wat ek sê en gaan na Saulus toe. Ek het hom vir 'n belangrike werk gekies. Hy gaan baie mense van my vertel. Dit gaan nie maklike werk wees nie, maar ek sal hom nog wys wat hy alles vir my gaan doen. Ananias het toe na Saulus gegaan en sy hande op Saulus gesit. Broer Saulus, God het my na jou gestuur dat jy weer kan sien en verstaan wie Jesus is. Ewe skielik kon Saulus weer sien. Sy lewe is verander en hy is gedoop. Hy het weer begin eet en nog 'n rukkie daar gebly. Leer Saulus ken, waar hy op pad is na Damascus toe, om die christene daar gevange te neem en na Jerusalem toe te bring, om verhoor te word. Saulus voel asof hy on top of the world is. Hy het uit 'n belangrike Joodse familie gekom. Hy was een van die toeskouwers
toe Stefanus gestenig is en die hoëpriester in Jerusalem het vir hom 'n toestemmingsbrief gegee om al die Christene in Damascus te vervolg. Saulus was oortuig dat die Christelike beweging 'n gevaar was vir God se uitverkore volk, die Jode. God het gesien hoe vasberade, vurig en ywerig Saulus was. God het besluit dat hy graag vir Saulus in sy koninkryk wou gebruik. God het geweet dat hy drasties in Saulus se lewe sal moet ingryp as hy Saulus wou oortuig om die Christelike geloof te versprei en nie te vervolg nie. Ons sien dat God baie drasties ingryp. Jesus praat direk met Saulus en Saulus is vir 3 dae lank blind. God het vir Saulus forceer om te stop waarmee hy besig was, sodat hy God se stem en sy plan kon hoor. God bring my en jou ook soms tot stilstand, sodat ons hom kan hoor. Dit is nie altyd 'n lekker ervaring as jou planne nie uitwerk soos dit moet nie. Maar God het dalk net 'n beter plan vir jou en hy wil hê dat jy moet stop en luister. Kom ons leer nou vandag se memoriseringsvers. Johannes 15 vers 16. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het. Hy gaan 3 keer op die skerm kom, elke keer met nog 'n paar woorde uitgelaat. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het. Hoe voel dit vir jou om te hoor dat God jou soms roep om stil te staan en te besef dat hy jou kies? Ek sing vir u, want u is lief vir my. Ek sing vir u, want u is lief vir my. U liefde hier is genoeg vir my. U liefde hier oorweldig my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. Ek sing vir u, want u is goed vir my. Bid saam. Dankie Jesus dat U 'n plan het met my, met elkeen van ons. En dankie dat U ons help om dit te kan raak sien. Here, help my om elke dag net so klein stukkie meer van hierdie plan te kan ontdek, sodat ek kan lewe soos wat U graag wil hê ek moet. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie julle.